Nou vriende, ek wil vir jou nooi vanmôre, ons is by Pinkster Sondag en ek was van plan gewees om aan te gaan met die reeks oor die regsny van die woord, maar terwyl ek in die week, en ek weet nie wie van u het die die aand stukkies geluister nie, tot gisteraand toe, het die Here dan gistermôre, terwyl ek my hart stil maak, baie duidelik vir my hierdie woord kom gee, om dan ook op Pinkster Sondag dan met u te deel, en nooi ek jou om die woord van die Here oop te maak by daardie gedeelte wat die gebeure op Pinksterdag beskryf. Handelinge hoofstuk 2, ons gaan saam lees vanaf die 1ste tot en met die 17de vers. Handelinge hoofstuk 2 vers 1. En toe die dag van die Pinksterfees aangebreek het, was hulle almal eendragtig by mekaar. En daar kom skielik uit die hemel 'n geluid, soos van 'n geweldige rukwind, en dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. Toe is deur hulle tonge gesien soos van vuur, wat hulle self verdeel, en op elkeen van hulle gaan sit. En hulle is almal vervul met die Heilige Gees, en het begin spreek in ander tale, soos die Gees aan hulle gegee het, om uit te spreek. En daar het in Jerusalem Jode gewoon, godsdienstige manne, uit elke nasie, wat onder die hemel is. En toe hierdie geluid kom, het die menigte saamgestroom en was in die war, want elkeen het gehoor hoe hulle in hulle eie taal spreek. Hulle was almal verbaas en verwonderd en vir mekaar gesê, is almal wat daar spreek dan nie Galileërs nie? En hoe hoor ons hulle elkeen in ons eie taal waarin ons gebore is? Parthers en Meders en Elamiete, die inwoners van Mesopotamië, Judea en Kappadosie, Pontus en Asië, Frigië, Pamfilië, Egipte en die streke van Libië by Sirene, en Romeine wat hier vertoef, Jode en Jodegenote, Kretense en Arabiere. Ons hoor in ons eie taal oor die groot dade van God spreek. En hulle was almal verbaas en radeloos en sê die een vir die ander, wat kan dit tog wees? Maar ander het gespot en gesê, hulle is vol soetwyn. Maar Petrus het opgestaan met die 11 en sy stem verhef en hulle toegespreek. Joodse manne en almal wat in Jerusalem woon, dit moet julle weet en luister na my woorde. Hierdie mense is tog nie dronk soos julle dink nie, want dis maar nog die 3de uur in die môre, dis 9 uur in die oggend. Maar dit is wat deur die profeet Joël gespreek is, en in die laaste dae spreek God, sal ek van my gees uitstort. Ons gaan net tot daar lees uit die woord van die Here. Die Here seën as u vanmôre gaan hoor, so sê die Here. Ek wil vanmôre met jou praat oor Pinkster en wat dit vandag vir ons beteken. Pinkster het 'n bepaalde doel gehad as Joodse fees op Pinksterdag, maar die vraag is, wat beteken dit vir ons vandag?
Daar is 3 dinge wat Pinkster vir ons vandag inhou. En ek wil 2 van hulle noem en dan oor die 3de een so bietjie ons tyd gaan spandeer. Vinnig net vir die van u wat dalk nou nog nie weet nie, is dat Pinkster plaasvind as 'n Christelike fees of eerder as 'n Joodse fees wat 50 dae na die Paasfees of dan die Pasga gevier word. En in Pinksterdag was dit dan die neerdaling en die uitstorting van die Heilige Gees wat ons dan op Pinksterdag herdenk. Die naam kom dan van die Griekse woord Pentekoste wat 50 beteken. So 50 is die getal dae wat hierdie dag dan verteenwoordig. U sal ook onthou, ons het in die week dit ook genoem, dat die Jode se feesdae gedraai het om die getal 7 en dat daar elke 7de jaar 'n jubeljaar sou wees en elke 7de veelvoud van 7 daar ook 'n sabbatsjaar sal wees, waarin die volk dan die Here moes vertrou het om op daardie spesifieke jaar nie te oes nie, of nie te plant nie, en hulle die Here sou vertrou het dat die Here hulle vir hulle as volk dan sou voorsien. So 'n baie belangrike getal, die getal 7 en dan die veelvoude daarvan. Dis ook die dag wat God op die Sinaïberg 50 dae na die uittog uit Egipte uit die 10 gebooie en later ook die ander seremoniële wette vir Moses gegee het en waar dit amptelik die vestiging van die volk Israel as volk van God geword het. Pinkster is nie die geboorte van die Nuwe Testamentiese kerk nie. En as ons nou die reeks oor die regsny van die woord vorder, sal jy agterkom dat hierdie 'n feestyd was wat tot en met Handelinge hoofstuk 9 uitsluitlik aan die Jode en Petrus se aanbieding van die evangelie aan die Jode op fokus. En dat na Handelinge 9 met die bekering van Paulus, dit dan die ontstaan van die heidense kerk sou wees, dan die Christelike kerk, wat dan hoofsaaklik uit heidene bestaan het, maar ook uit Jode, wat as gevolg van die vervolging en die verstrooiing in die ander dele van die wêreld sou geleef het. Pinkster was een van die 3 dae wat vereis was, dat mense of dan mans in Jerusalem sal moet wees. Dit was vereis dat hulle op die Pasga in Jerusalem sal wees, dat hulle met die fees van die weke of dan Pinkster in Jerusalem sou wees en dat hulle dan met die Yom Kippur of dan die Versoendag, die groot Versoendag, dat hulle fisies in Jerusalem moet wees. En dis waarom daar so 'n groot aantal Jode wat nie meer Aramees gepraat het in Jerusalem was en God dan sy Heilige Gees uitgestort het en vir die 120 in die bovertrek die gawe gegee het van daardie tale van daardie mense om die evangelie van die koninkryk dan met die Jode te deel. So dis baie belangrik dat ons hierdie
in gedagte hou wanneer ons dan oor Pinkster praat, die fees van die weke, of dan die Pinksterfees wat in Handelinge 2 plaasvind. Nou die vraag is, wat beteken Pinkster dan vandag? Pinkster, soos ons in ons geleesde gedeelte sien, het ten doel gehad om 'n verslaane en 'n moedelose disipelkorps met krag te oorskadu en te vervul, sodat hulle getuies van die opgestane Jesus kan wees. Dit was opnuut weer vir my so belangrik toe ek in hierdie week die aanstukkies met u gedeel het, dat Petrus by 2-3 geleenthede in sy toespraak, waarby ons nou nie gaan stilstaan vandag nie, baie duidelik sê, dat dit is die boodskap van die disipels. Ons verklaar en getuig van 'n opgestane Christus. Dit was die bron van die getuie wees. Krag tot getuie wees was ontsaglik nodig, aangesien die boodskap wat hulle moes bring, die opgestane Jesus moes verkondig. Dit het nie gegaan oor die wonderwerk van tale, of die vrymoedigheid wat die disipels nou het, die Petrus wat vir die diensmeisie weggekruip het, die Thomas wat nie wou glo nie, die Jakobus en Johannes wie sy moeder gevra het, kan hulle nie een aan die linker en een aan die regterkant sit nie. Dit het niks gegaan oor die mense en oor die ervaring van die mense nie. Dit het gegaan oor krag tot getuie wees. So met ander woorde, as ons nou vinnig kan saamvat, wat beteken Pinkster vanmôre? Dan beteken dit dat ek en jy onder die beheer van die Heilige Gees sal kom, dat hy ons kan uitstuur. Daar's geen begeerte by God om my 'n beter mens te maak. Hy het dit reeds gedoen met die sterwe van Jesus aan die kruis, as ek daai genade van sy lewe ontvang. Pinkster se doel is dat God my in die hande kan kry, om my te gebruik 6 dae van die week. En as ek en jy dit mis, dan mis ons die rede hoekom God ons gered en geroep het. Die opstanding is en was nog altyd dit wat hierdie godsdiens, wat ons as Christene aanglo, van ander geskei het. Daar is geen ander geloof wie se verlosser opgestaan het. En dit maak dat alles draai oor die opstanding van Jesus. Jy sal nou vir my sê, ja, maar hy moes gesterf het, en ja, hy moes gebore gewees het. Dis alles belangrik. Maar ek wil vir julle sê vanmôre, my liewe vriende, en as u hierdie snap, dat Jesus gesterf het, en ek sê dit met groot respek, en hy in die graf agtergebly het, ek en jy steeds met 'n godsdienst sou gesit het, wat ons nie oorwinning gegee het. Die feit dat hy opgestaan het krag aan sy lewe gegee, en volhoubare krag en lewe in oorvloed vir ons kom bied het. Daar is egter 2 ander redes vir Pinkster, of dan die uitstorting van die Heilige Gees, en dit is verseëling van sy kinders, of die bevestiging van ons saligheid, en ook om heilig of anders te leef. Ek wil vanmôre nie praat met jou oor jou anders lewe nie. Ek wil nie met jou praat oor jou getuie lewe nie.
Ek wil vanmôre fokus op die bevestiging of die verseëling van jou saligheid. En dit is die bron van jou heilige lewe en van jou getuienis. Want as jy hierdie mis, het jy nie krag om te getuig nie, en sal jy soos Petrus voor die diensmeisie soog. En sal jy nooit so kan leef, dat ander mense na God getrek word. Mense lees nie meer die Bybel nie, maar mense lees sy kinders. Ons is die Bybel vandag. En daarom moet ek en jy seker maak dat ons lewens by die standaard van God se heiligheid pas. Ons gaan hierdie vraag van wat beteken Pinkster vandag met 'n klompie vrae beantwoord en baie vinnig hierdeur gaan. Daar kan soveel meer gesê word, maar ek wil vanmôre fokus by hierdie paar kernpunte. Pinkster is toerusting, verseëling en 'n anders lewe. Om anders te wees en om 'n getuie te wees, begin by die ontmoeting en die ontvangs wat God eers in my hart moet doen deur die inwoning en deur die werking van die Heilige Gees. Ons gaan 'n bietjie tyd spandeer by hierdie teksvers nou vorentoe en ek wil dit net vinnig vir jou lees en daar los. En ek wil hê jy moet fokus op die 3 woorde wat ek ingekleur het. Hy praat in Efesiërs 1 vers 13 sê, en wie julle ook, nadat julle die woord van die waarheid, die evangelie van julle redding gehoor het, en wie julle nadat julle geglo het, verseël is met die Heilige Gees van die belofte, wat die onderpand is van ons erfdeel, om sy eiendom te verlos, tot lof van sy heerlikheid. Verseël, onderpand, verlos. Dis die 3 kernwoorde. Verseëling is niks anders as die permanente, ewige inwoning van die Gees van God in die hart van die mens as jy weergebore word of 'n nuwe skepsel word, soos wat Paulus vir die heidene sê in 2 Korintiërs hoofstuk 5. As ons begin, dan sal ons sien in die eerste plek dat verseëling met die Heilige Gees nie 'n gevoel is nie, maar 'n belofte. En ek wil vinnig voordat ons by die punte kom, wil ek net so ietsie sê oor gevoel. Die grootste gevaar waarin mense val, is dat ons verhouding met God en ons sekerheid koppel aan gevoel. Gevoel is een van die grootste wapens van die duiwel. En dis waarom daar soveel klem gelê word in kerke, dat jy jou godsdiens moet voel. Dat jy jou godsdiens moet beleef, sodat jy godsdienstig voel. Die grootste gevaar, en ek sê dit met versigtigheid, voorsang en aanbidding het sy plek. Maar in party plekke sal jy agterkom dat die voorsang of die aanbidding klem lê op niks anders as om jou op te sweep nie. En dis hoekom ek ook nie hou daarvan om as jy die woord bring na die tyd 'n uitnodiging maak en mense uitroep. Vir die eenvoudige rede
is dat wanneer jy daar sit en die woord hoor, jy in jou hart gedring kan word deur die Heilige Gees en daarvan daardie gevoel misbruik maak, dat mense uitkom en 'n valse bekering maak, omdat hy partykeer bang is hy gaan hel toe. Gister het ek en Nana daaroor gepraat. Ons het groot geword in 'n tyd toe daar soveel klem gelê is op die feit dat jy moet weergebore word en dat jy moes seker wees van jou saligheid, dat die meeste preke het gegaan oor en die fokus was dat jy hel toe gaan. En dis nie verkeerd nie. Maar ek wil vir jou sê, daar's baie mense wat vorentoe gekom het en hulle harte vir die Here gegee het, om hulle bang was vir die hel, en nie verstaan het dat hulle verlore is. En dis waarom dit belangrik is, en jy moet verstaan, daar's 'n plek vir hierdie vorentoe roep. Maar die probleem is dat jy jou godsdiens en jou belewenis op 'n gevoel kan sit. En as jy môre nie meer so voel nie, jy gaan begin twyfel. Ons gaan nou daarby stil staan. Ons lewe in Christus Jesus deur geloof. En daarom is daar nie werke en wonderwerke en tekens en snaakse goed wat nodig is om te gebeur nie. Net soos in my verhouding, in my huwelik of 'n noue vriendskapsverbinding, is die egtheid van die band tussen ek en my vrou niks uit te doen of uit te waai met gevoel nie. Want dan kan ek nou so môre as ek nie so voel nie, harm ons nou maar los. My verbintenis aan my vrou is nie gekoppel aan wat ek voel vir haar nie. Is omdat ons 'n keuse gemaak het om met mekaar te bly, of dit goed gaan en of dit sleg gaan. En ek in daardie verhouding werk, of dit nou goed gaan en of dit nou nie goed gaan. Die opneem van my verantwoordelikheid vir die verhouding waarin ek my verbind het, en nie omdat ek verliefd voel nie. En dis baie, baie belangrik. Ek moet nie my liefdesverhouding voel om te weet dat daar so iets as 'n huwelik is nie. Ek maak die keuse. Kom ons antwoord hierdie vraag. Die vraag is dan nou, wat beteken my verhouding met God dan? En hoe weet ek dat hierdie verhouding blywend en belewend is? Nommer 1. Die eerste vraag wat ek wil vra om hierdie vraag te beantwoord. Wat beteken Pinkster vandag? In die eerste plek wil ek vra, wat is die verseëling met die Heilige Gees? Ek vat jou na ons teksvers toe. Efesiërs hoofstuk 1 vers 13 en 14. Paulus sê, in wie julle, nadat julle die woord van die waarheid, die evangelie van julle redding gehoor het. In wie julle, nadat julle geglo het, verseël is met die Heilige Gees van die belofte. Wat is die verseëling met die Heilige Gees? 2 voorafgaande, belangrike, noodsaaklike ondervindings.
Ek moet die woord van die evangelie van my redding hoor. En ek moet hierdie woord wat ek hoor, glo. Glo beteken dat ek verstaan dit nie, net nie, maar ek aanvaar dit as God se voorwaarde vir my saligheid. Ek kan nie gered word, 'n nuwe skepsel word, weergebore word, noem dit net wat jy wil, sonder dat ek hoor en glo beteken dan ek neem dit. Dan sê Paulus, nadat julle gehoor en geglo het, julle verseël is met die Heilige Gees van die belofte. En dan verklaar hy in vers 14 wat hierdie verseëling beteken. Hy sê hierdie verseëling van die Heilige Gees is die onderpand van ons erfdeel en dis om sy eiendom te verlos. So wat is verseëling? Dis om die Heilige Gees te ontvang as die eerste paaiement van jou waarborg, dat jy nooit weer verlore sal gaan. En dat hierdie besit neem en inwoning van die Heilige Gees jou as sy eiendom neem en verlos van die skuld wat jy gedra het vir jou sonde. Die sekerheid dan dat ek vir ewig aan Jesus verbind is. Tweede vraag. Kan ek hierdie verseëling verloor? Kom ons kyk wat sê die Bybel. Efesiërs 4 vers 30 sê, en bedroef nie die Heilige Gees van God nie, deur wie julle verseël is, tot wanneer? Tot die dag van verlossing. Die dag van verlossing is daardie dag wanneer Jesus vir eens en vir altyd die mag van die duiwel vernietig. En dit gebeur by sy tweede koms. So hy sê dat ons moenie die Heilige Gees bedroef nie, want dis hy wat jou verseël het tot aan die einde toe. Paulus skryf in Filippense 1 vers 6. Hy sê, want die goeie werk wat God begin het, sal hy volëindig. So kan ek hierdie verseëling verloor? Nee. Ek haal vir jou Nuwe Testamenties, Ou Verbond aan. Jesus sê vir sy disippels in Johannes 10 vers 28 en 29, en ek gee julle die ewige lewe, en julle sal nooit verlore gaan tot in ewigheid nie, en niemand sal julle uit my hand uitruk nie. Vers 29. En hy wat hulle aan my gegee het,
hy praat van sy Vader, is groter as alles. En niks sal julle uit die hand van my Vader ruk nie. So daar's twee hande wat my en jou saligheid vashou. Dis die Seun wat my vat en dis die Vader wat my vat. Wie moet los dat ek kan verlore gaan? Ek kan nie los nie, want ek hou nie vas nie. Die Vader moet los en die Seun moet los. En dis waarom dit belangrik is dat jy sal verstaan dat jy sal nie verlore gaan nie. Die derde vraag is, kan ek of het ek nodig om dit te voel? Kan ek dit voel? Of het ek nodig om dit te voel? Jy mag dit dalk voel, maar dis nie die vereiste nie. Ek weet van soveel mense wat hulle lewens vir die Here gegee het, wat in sonde geleef het, wat sy getuienis begin het, selfs die hond blaf anders. Selfs die natuur lyk vir my anders. En dis nie die bevestiging van sy saligheid nie, maar dis die bevestiging dat God 'n werk in jou lewe gedoen het. Van 2 Korintiërs 5:17 sê, jy sal anders wees. Die ou dinge het verbygegaan, kyk, dit het alles nuut geword. 2 Korintiërs 5:7 sê, want ons wandel deur geloof en nie deur aanskoue nie. Ek vat God op sy woord. Hy sê, as jy my aanneem, dan gee ek jou die mag. Ek maak daai uitspraak dat jy my kind is. En daarom wandel ek en leef ek in Christus deur geloof en nie wat ek sien en wat ek voel nie. Jou gevoel mag verander. En as jy dan op gevoel fokus, gaan jy môre nie meer gered voel nie. Ek gaan jou beloof, en as jy dit onthou, sal jy dit vir my kan sê, dat die eerste keer wanneer jy gesondig het, nadat jy jou lewe vir die Here gegee het, voel jy soos 'n, ek weet nie eens wat om te sê nie. Want jy onmiddellik beleef jy hierdie teleurstelling wat ek gedoen het om hierdie groot gawe wat God my gegee het toe hy my siel gered het, om dit met sonde te besmet. Jou gevoel kan verander, maar God se beloftes kan nooit verander nie. Of jy dit glo, of jy dit nie glo nie, dit bly. Dis hoekom jy nie op 'n ander manier in die hemel kan kom nie. Want dis die voorwaarde vir jou saligheid. Jesus het in jou plek gesterf. Jy kan niks aan jou eie saligheid maak nie. Hy het reeds die prys betaal en hy bied die ewige lewe vir jou aan as 'n geskenk. Dis die pad. Of jy dit glo en of jy dit nie glo nie, dit bly dieselfde. Onthou dat jou nuwe lewe wat jy ontvang het, is die neem of die ruil van jou sondige lewe wat aan die kruis vasgenaal word in Christus en sy volmaakte lewe wat aan jou gegee word. 2 Korintiërs 5:21 sê, God het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir my gemaak, sodat ek kan word geregtigheid van God in hom. Dis die toerekening van my skuld op hom en die toerekening van sy lewe op my.
En ek moet dit glo en aanvaar en neem. Die vierde vraag: hoe kan ek daarvan seker wees? Romeine 8 vers 16 sê, die Gees self getuig saam met ons gees, dat ons kinders van God is. Ek kan tot vervelings toe. Ek kan met die beste voornemens en die beste verandering in my lewe kom en daardeur aanspraak maak dat ek sy kind is. En dit gaan niks beteken totdat hy nie sê, dis my seun. En hy maak daai uitspraak. Die vyfde is, maak hierdie verseëling my nou spesiaal of beter. Dit maak my nie beter nie. Dit maak my net begenadigd. Niks beter nie. Hoor wat sê Paulus 1 Korintiërs 12 vers 13. Want ons is almal deur een gees gedoop tot een liggaam. Of ons Jode of Grieke is, of ons slawe of ons vryman is, ons is almal van een gees deurdronge. Maak dit my beter as ander? Nee, want ek het niks gedoen nie. Jy sien my vriende, en ek het dit al gesê, maar ek wil dit hier vir jou sê, dat jy dit verstaan, solank jy jou saligheid koppel aan die eerste persoon. Ek het my sonde bely. Ek het die sondaarsgebed gebid. Ek het uitgekom tot daar 'n uitgenodiging in die kerk was. Ek het Jesus aangeneem. Ek het so, beteken dit niks. Jy antwoord hierdie vraag in die derde persoon. Nie want ek het nie, maar hy het. Die rower aan die kruis sê vir die Here Jesus toe hy sterf, dink aan my Here. En wat het hom in die hemel gebring? Die oomblik toe Jesus vir hom sê, voorwaar, ek sê vir jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Nie, Here, ek het my sonde bely nie. Here, ek het gesien ek is verkeerd nie. Here, u het. En daarom kan ek. Kolossense 2 vers 10 sê, en julle het die volheid in hom wat die hoof is van alle owerheid en mag. 6. As ek verseël is met die Heilige Gees, kan ek nog sondig? Romeine 7 vers 19 sê, en hy praat hier van mense, as jy die Romeine brief volg, Romeine 3 praat van die loon van die sonde is die dood. Romeine 6 vers 23 sê, ons almal het gesondig en dit ontbreek ons aan die heerlikheid van God. Romeine 4 praat van die geloof wat Abraham gehad het en dis hom tot geregtigheid gereken. Romeine 5 praat van die feit dat ons regverdig is deur die geloof in Jesus Christus. Romeine 6 praat van dat ek aan hom verbind is en saam met hom gesterf het en my geïdentifiseer het in sy dood en in sy opstanding en daarom ek 'n kind van God is. Romeine 7 kom en hy sê daar's 'n probleem. Ek doen nog sonde. En hy kom met hierdie redenasie aan die einde van hoofstuk 7 en hy sê, want die goeie wat ek wil, dit doen ek nie, maar die kwaad wat ek nie wil nie, dit doen ek. Hy sê, ag elendige mens, wie kan my verlos? Romeine 7 vers 24 van die liggaam van hierdie dood, die volgende versie sê, ek dank Christus Jesus, dat my verlossing nie gekoppel is of ek nou sonde doen nie, maar dat my verlossing gekoppel is in wat hy vir my gedoen het. Ek gaan verantwoording doen van die volgende teksvers sê. Galasiërs 5 vers 17 sê, want die vlees begeer teen die gees
en die gees en die vlees, en hulle staan teenoor mekaar sodat ek nie kan doen wat ek wil nie. 1 Korintiërs 3 vers 15 sê dat daar hierdie stryd is en hierdie boustene is waarmee ek bou, goud, silwer, kosbare stene, hout, hooi, stoppels. Hy sê die vuur sal hierdie werk op die proef stel. Ek sal beloning verbeur of ek sal beloning ontvang, maar ek gaan nie hel toe nie. Want my saligheid lê nie in wat ek doen nie, my saligheid lê in wat hy gedoen het. Kan ek weer sondig? Ja, jy gaan. 7. Wat gebeur indien ek gesondig het met die inwonende gees van God? Gaan hy nou uit? Gee hy pad? Verloor ek my saligheid? Wat gebeur as ek sonde doen? Ek bedroef die Heilige Gees. My verhouding ly skade met God. My groei word belemmer. My beloning kan ek verbeur, maar ek kan nooit my saligheid verloor nie. Ek bedroef hom. My verhouding ly skade. Ek sal nie vorentoe gaan nie. Jy weet, ons wil baie keer, wil ons dink ons wil hier afdraai van die paadjie, en ek gebruik dit altyd as 'n voorbeeld, en is van dit so treffend. Ek loop op hierdie pad saam met die Here, nou sê ek vir die Here, Here, hy sê hier's die pad wat ek loop. Nou sê ek, nee Here, ek wil jou afdraai. Nou draai ek af. Nou loop ek my eie pad, nou kom ek agter, nee, ek is 'n verkeerde pad. Nou wil ek hê die Here moet my daar kom haal. Hy gaan my nie daar stel. Ek kan ook nie vorentoe by die pad inkom nie, want ek het hier afgedraai. Vir my om aan te gaan, om te groei geestelik, moet ek terugkom tot hier waar ek gesondig het. Dit hier regmaak om vorentoe te gaan. Onthou julle, die volk kom by Kades Barnea net nadat hulle die wet gekry het, en die Here stuur vir Moses uit en hy sê stuur 12 verspieders uit. Die 12 verspieders gaan uit en hulle kom terug en hulle sê dis 'n baie vrugbare land, en die ander sê nee, ons kan nie trek nie, hy is te groot, hulle gaan ons doodmaak. En die Here, die volk besluit ons gaan nie die beloofde land in nie. En die Here sê vir Moses, omdat hulle nie geglo het nie, gaan hierdie geslag in die woestyn sterf en die nuwe geslag sal die belofte ingaan. En wat gebeur toe die nuwe geslag gebore word? Voor hulle die land ingaan. God vat hulle terug Kades. Want hulle moet dieselfde toets wat hulle gedop het, oorskryf. En die nuwe geslag maak 'n keuse. Ons gaan die Here vertrou. En die Here vat hulle die beloofde land in. 1 Korintiërs 3 vers 15, as iemand se werke verbrand, ek het nou gepraat van die hout, hooi, stoppels, goud, silwer, kosbare stene, as iemand se werk verbrand, sal hy skade ly. Alhoewel hy self gered sal word, maar soos deur vuur heen. Wat gebeur indien ek sonde doen? Ek moet kom regmaak, want ek gaan nie groei nie. My verhouding gaan skade ly, maar ek gaan nie verlore nie. Vers 8, en ek sluit af. Wat sê die Bybel oor verseeling? En ek gaan dit vinnig noem. Verseeling vind plaas by my geloof in die evangelie. Verseeling is permanent en dis ewig. Dis nie gebaseer op wat ek voel nie. My versekering kom deur die woord van God. Daar's altyd 'n stryd met sonde solank as wat ek lewe. Sonde bedroef, maar kan nooit my saligheid wegvat nie, want God maak 'n uitspraak van vryspraak as hy my vrymaak en hy kan dit nie herroep nie. Dis soos wanneer ek in die hof staan en die skuld betaal is. Ek kan nooit weer skuldig wees aan daardie oortreding nie, want die skuld is betaal. Saligheid is uit genade deur geloof, sonder enige werke wat die mens kan doen dat saligheid aan hom toegereken kan word. Wat is die bottom line? Die bottom line lê
My sekerheid is in Christus en nie wat ek gedoen het of hoe ek voel nie. Paulus skryf, Efesiërs 2 vers 4 tot 10, hy sê, maar God, die eerste 3 verse sê, ons was dood in ons sonde en ons misdade. Vers 4 begin, maar God, wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy groote liefde waarmee ons lief gehad het, ook toe ons dood was deur ons misdade, lewend gemaak saam met Christus uit genade, is julle gered, saam opgewek, saam laat sit in die hemele in Christus. Sodat hy in die eeuw wat kom kan betoon die uitnemende rykdom van sy genade in goedertierenheid oor ons in Christus Jesus, en hier kom die bottom line. Want uit genade is julle gered deur die geloof. En dit nie uit julle self nie. Dit is 'n gawe van God. Nie uit die werke nie, sodat niemand kan roem nie. Vers 10. Want ons is sy maaksel. Geskape, hierdie nuwe lewe, in Christus Jesus, tot goeie werke, wat God voorberei het, sodat ons daarin kan wandel. Wat beteken Pinkster vandag? Die inwoning van sy Heilige Gees, as jy daardie genadegawe aanneem, sodat jy 'n brandende getuie kan wees en anders kan leef. Die Here help, die Here gee vir ons genade. Here, baie dankie vir u wonderlike woord. Dankie dat ons vanmôre gekonfronteer kan wees met hierdie wonderlike ervaring, en dit is dat u op Pinksterdag ons u Heilige Gees kom gee het, sodat hy in my hart kan woon, as ek die evangelie van Jesus glo, dat hy gesterf het vir my, in my plek begrawe is, saam met my opgewek is, en dat hy 'n lewende opgestane Christus is, wat aan my verskyn en vir my die geleentheid bied om met God reg te kom. Dankie vir so groot genade. Dankie vir so groot liefde. Dankie dat dit niks meer van u vra en niks meer van my vra as dat ek u op u voorwaarde sal ken. Dankie, ek kom bid, Here, dat u hierdie woord brandend en lewend in ons harte sal hou. Dat ons dit nie sal vergeet nie, maar dat ons dit sal toelaat, Here, dat dit van my kop af na my hart toe skuif. Dat ek dit nie net sal verstaan nie, maar dat ek dit sal glo en neem. En Here, u die werk in my lewe sal doen. Baie, baie dankie dat u ons siel uit genade wil red en dat u plan nog nooit verander het nie. Seën u woord, word verheerlik in Jesus se naam. Amen. Ons gee geleentheid vir die opneem.